Ja, by my in die ateljee op dag 4 van die NMI Noord-Suid toernooi. 'n Baie goeie vriend, nie net 'n vriend nie, literaal. Ons kinders is in dieselfde skool, hier by Afrikaans Hoër Seuns en Afrikaans Hoër Meisies. Liter self in Grey gewees, dat ek dit net sê voordat hy dit vir my sê. Self daar goeie rugby gespeel. Liter, vandag is 'n titaniese stryd, ou maat. Vandag, ek meen, Stellenberg het gewys dat hulle obviously ranks geklim het, nie, maar groot game wat wag. Groot game. Ek meen, dit maak ou so opgewonde om te sien die tipe talent wat hier rondloop. Stellenberg het gewys hulle het al vroeg in die seisoen hulle stem dik gemaak. Goeie oorwinning behaal daarso. Jy sit ook met Garsfontein, dink ek was dit dalk 'n bietjie ongelukkig geweest op die einde van die dag, maar uitstekende rugby en ek sien uit na die wedstryd. Ja, kom ons praat so 'n bietjie oor die intensiteit en die impak op die veld. Ek meen, ek en jou op skool kom albei uit die Vrystaat uit, maar of ek kan nie onthou nie. Ek is dalk te oud of van ons. Of ek het dalk te veel hersenskudding gehad, maar daar's geen manier, Liter, wat die intensiteit in ons dae was wat dit nou is. Dis glad nie. Ek dink en ek lag baie keer as mense sê jy moet rugby spanne kies, die greatest of all time. Jy kan nie. Die rugby het in 30 jaar so verander en op skolevlak. Ek meen, ons het uitgestap, dan het jou stutte 90 kg geweeg en as hy regtig 'n groot stut was, was hy miskien 100 kg gewees. Backline ouens het gemiddeld 80 kg geweeg op 'n stadium. Densiteit natuurlik, ons die struktuur was anders te gewees. Ons het nie die voorspeler rugby gehad wat in die agterlyn beweeg het nie. Inteendeel, ons het pak slaag gekry as die voorspeler tussen jou ingekom het. So totaal ander intensiteit. Ek haal my hoed af en ek is actually baie bly ek speel nie meer skool rugby nie. Nee, ek het dit nou die dag gesê, ek raak bang langs die veld. Ja, ek is Hoorie, my vriend, maar eers dis ons skoolrugby is net gesond en ek wil vir jou sê, jy weet, ons al twee is Vrystaaters, so ons sterkte vir jou wat in Grey was en ek weet hoe voel dit om 'n alma mater van 'n skool te wees, so baie sterkte vir die game. Mag dit 'n goeie game wees. Ek hoop Stellenberg gee vir julle goeie teenstand, want kom ons wees eerlik, daar's nog net twee spanne hierdie jaar wat nie verloor het nie en dis Paul Roos en Grey. Ja. Ek dink dit gaan 'n titaniese stryd wees. Ek meen, die ouens kom altyd vir Grey as jy dink hulle het vir ons altyd gesê in die jong dae, weet jy kan nie 100% gee as jy vir Grey speel nie, want die ander ou kom met 120%. So jy moet 150% opgee. Dis 'n hoë intensiteit, dis baie druk op die ouens. Die ouens leer maar om dit te verwerk en jy kyk wat is die doel voor oë. Jy maak seker jy speel soos wat jy geleer is die game moet gespeel. As jy aftring is daar, ek dink dit kom deur. Jou fiksheid kom deur en jy moet in jou verstand, jou mentality moet regtig baie sterk wees. Geestes moet jy sterk wees om hierdie tipe van rugby te kan Veral met speel. hierdie impak. Veral op hierdie vlak ook. Die ouens het die impak is geweldig. Ek haal my hoed af vir die ouetjies ook af, jy weet, dis op alle topspanne. Ek meen, daar's deesdae min te kies en te keer op jou top 10 spanne. Ja, so ek meen, ek doen hierdie uit respek uit op Stabilis. En laat ek weet ek mag nie. Ek doen dit net uit respek uit. Net uit respek uit, baie sterkte, is 'n fantasties great so ryk geskiedenis en dit mag die beste span wen en Ons sien uit na die rugby, mag rugby wen op die einde van die dag. Dankie, Liter, dankie vir jou tyd.